Hierdie boodskap na u toe gebring deur Skatte in die Hemel. Gaan sluit graag by ons Facebookgroep aan vandag. Vandag se skriflesing kom uit Jesaja 43 verse 1 en 2. Luister, so sê die Here wat jou geskep het, Jakob, wat jou gevorm het, Israel. Moenie bang wees nie, ek verlos jou. Ek het jou op jou naam geroep, jy is myne. As jy deur water moet gaan, is ek by jou, deur riviere, hulle sal jou nie wegspoel nie. As jy deur vuur moet gaan, sal dit jou nie skroei nie. Die vlamme sal jou nie brand nie. Vandag se boodskap is getiteld Jy is myne. Hoe dikwels het iemand nie al vir jou gesê, moenie bekommerd wees nie, die Here het 'n plan. Nou vra ek jou vandag, glo jy dit altyd? Of is daar soms kere wat jy by jouself dink, het hy werklik 'n plan met my lewe? Hoe weet ek dat ek sy plan kan vertrou? Jesaja herinner ons daaraan dat God ons skepper is, die een wat ons gemaak het. Wanneer ons iets maak, het ons gewoonlik 'n doel met dit wat ons maak. Die vraag is dus nou of, indien hy ons gemaak het, is ons nie verplig om aan sy verwagtinge te voldoen nie. Doen ons dit nie, loop ons dalk die gevaar om deur 'n kwaadwillige en 'n wraakgierige God gekonfronteer te word. Ons Skepper sê egter onmiddellik dat ons nie bang moet wees nie, en hy gee ook redes daarvoor. Hy gee twee redes. Eerstens is hy die een wat ons verlos het. Dit dui op die wonderlike terugkoopplan van Jesus Christus wat deur sy dood aan die kruis duur betaal het om sy kinders vry te koop. Tweedens sê hy dat hy ons by ons naam geroep het. Luister weer na die vers vir vandag en vervang Jakob en Israel met jou naam. Hoe laat dit jou voel? Die Here beloof dat hy ons nooit sal verlaat nie en hy sê baie duidelik dat ons aan hom behoort. Hier het ons te maak met 'n Skepper wat sy skepping liefhet. Wanneer jy iemand by die naam ken, beteken dit dat jy hom gewoonlik persoonlik ken. Die persoon is nie net 'n gesig of 'n nommer nie. Die Here wil elkeen van ons persoonlik ken. Hy wil 'n persoonlike verhouding met ons hê. En elkeen van ons moet 'n verhouding met hom hê. Wanneer ons volkome afhanklik van hom is, is ons besig om ons doel hier op aarde te vervul. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, om te weet dat U ons by ons naam ken, is meer as wat ons ooit kon vra. Wanneer ons voel asof ons niks beteken en of bang is, help ons om U stem te hoor en veilig te voel in die wete dat ons aan U behoort. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. As u soortgelyke boodskappe wil ontvang maandag tot Vrydag, sluit aan by ons WhatsApp broadcast groep. Stuur net jou nommer na 072 581 2973.